Halleluja, halleluja. Halleluja, sê daar vir hom dankie waar jy staan, dankie dat jy lewe, halleluja. U is Alfa, u is Omega, u is begin en u is einde. Daar's niemand soos u nie, u is groter as enigiets anders môre, Here. En u is welkom in ons midde, welkom met die Gees, welkom met die krag, welkom met die heerlikheid vanmôre by ons, Here. Dankie, Here Jesus, dankie, Here, u is groot. Halleluja, ons lig u op vanmôre. Halleluja. Halleluja. Dankie Here vir die teenwoordigheid. Ek vra dat die res van die diens vir ons sal onderhou, ons sal onderskraag en dat ons sal ontvang in die naam van Jesus. Amen en amen. Baie dankie familie, jy kan die sitplekke neem. Ons gaan aan met die volgende gedeelte en vanoggend gaan die jeug vir ons bedien met die item wat hulle voorberei het. Kom ons kyk daarna en ons ontvang uit die hand van die Here uit. Baie dankie worship team. Oh, daar was 'n houtkruis. Ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Ek onthou vir Dawid voor die ark het hy gedans en juig na die kruis van Jesus. Hoe sal ons kan hande vou en swyg? Want daar was 'n houtkruis. Ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Wie sal my kan stil maak? Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kan doodmaak? As my voete dans wil, los wil breek. Want daar was 'n houtkruis. Ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Ek vra nie hoe jy voel nie, as gevoelens hoegenaamd besluite raak, dan was daar nooit die pyn nie. Toe die spykers deur die bloed daar die houtkruis kraak, want daar was 'n houtkruis. Ja, redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Oh,
baie dankie vir ons jong mense se tyd en moeite wat hulle ingesit het, maar vanoggend is die boodskap weer eens baie duidelik vir ons. Daar was 'n houtkruis. Hy was vasgeslaan, maar hy is nie meer daar nie. Die graf is leeg, hy lewe. En ek wil vanmôre met jou praat oor opstanding en lewe. En wanneer ek na hierdie twee woorde verwys in my boodskap, wil ek hê jy moet vanmôre weet, wanneer ek na opstanding en lewe verwys, noem ek eintlik Jesus Christus. Want daardie is absoluut sinoniem met mekaar. Jy kan dit nie van mekaar skei nie, jy kan dit nie wegvat nie, jy kan nie van die een praat sonder die ander een nie. Hy is opstanding en lewe. Maar vanmôre wil ek vir jou opstanding en lewe miskien verduidelik aan 'n wonderwerk wat hy gedoen het, wat jy nog nie gehoor het nie, wat jy nog nie aan gedink het nie. Maar luister vanmôre wat die Here vanmôre vir my en vir jou wil sê oor opstanding en lewe. Want net soos wat ek Vrydag vir gesê het, dit was vir elkeen van ons persoonlik wat hy aan die kruis gesterf het. Net so het hy vir elkeen van ons persoonlik opgestaan. En lewe hy vandag. Lees saam met my eerstens in Matteus 28 vers 6. Dit was 'n oggend, soos hierdie oggend. En Maria van Magdala, uit wie hy 7 duiwels uitgedryf het vroegoggend na die graf toe gegaan om te kyk. Nou, is hy dalk daar? En toe sy daar kom, sê die engel vir haar, hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar hy gelê het. Nou die van u wat die voorreg gehad het om in Israel te gaan kyk, sal weet as jy by die graf kom, dis leeg. Daar is nie meer 'n liggaam nie. Hy het opgestaan net soos hy dit gesê het. Nou wil ek vanmôre vra jy moet so 'n bietjie saam met my stap na die verhaal in Johannes 11 vanaf vers 1 tot 4. Nou, dis 'n baie bekende verhaal. Dis 'n wonderwerk waar Jesus vir Lazarus uit die dood uit opgewek het. Want familie, vanmôre sit ons hier vanoggend mooi klere aangetrek soos ek net nou gesê het. Ons lyk so reg, ons lyk so mooi, ons lyk so pragtig. Maar binne elkeen van ons is daar 'n doodsheid oor iets. Of meeste van u vanoggend, binnekant is daar iets wat dood gegaan het in jou lewe. En wanneer jy by die huis kom, gaan jy weer gekonfronteer word met dit. Maar soos ek vir die vorige week gepraat het, vorige Sondag gesê het, vir jou gebroke hart het Jesus aan die kruis gesterf, vir daai wat binne in jou dood gegaan het Jesus ook aan die kruis gesterf. Dis hoekom my opstanding en lewe is. En ek wil dit vanmôre rondom 3 karakters vir jou verduidelik, maar ek wil eers vir julle lees Johannes 11 vers 1 tot 4. En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie u liefhet, is siek. En toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Wat hulle destyds nie besef het, die disippels, was dat Jesus gepraat het van sy eie dood en sy eie opstanding op hierdie oomblik. Maar hulle het dit nie besef nie, het nie daaraan gedink nie. Maar ek wil 3 karakters uit hierdie verhaal van Lazarus neem en vir 'n bietjie meer oor hulle vertel. Soos ek gesê het, in hierdie tyd, wat vanmôre 'n dag is van goeie tyding, wat ons herdenk dat Jesus opgestaan het, beteken dit nie dat ons gaan die slegte nuus ontvang nie. Baie van ons sit vanmôre hier en jy het 'n siekte in jou liggaam, wat jou snags wakker hou. Jy het 'n huwelik wat besig is om baie sleg te raak. Jy het vriendskappe, jarelange vriendskappe wat miskien verbreek is, wat jou hartseer maak. Jy wil graag kontak maak met mense, maar daardie mense loop met onvergewensgesindheid rond teenoor jou en dit maak jou seer.
Jy sit in 'n werk waar dit vir jou moeilik is en dis eintlik vir jou 'n straf om werk toe te gaan. So jou lus vir werk en opstaan in die oggende het dood gegaan. Dis nie meer lekker nie, ek wil dit nie meer doen nie. Jy sit met rebelse kinders in jou huis. Jy sukkel partykeer met depressie, jy sukkel met angs, jy sukkel met frustrasie. Die gees van moedeloosheid en wanhoop klop so aan jou voordeur. Maar Jesus Christus het vanmôre hier ingestap as opstanding en lewe. Pas partykeer goed wat jy jare voorbid en dan gebeur dit nie. Maar dan raak ons dood in tyd van God se tydsaamheid. Omdat God nie die tyd aankom soos ons dit wil hê nie, verloor ons geloof. En dan kom daar dood binnekant in ons. Kom ons praat oor die eerste persoon wat ek hier wil praat, en dit is Thomas, een van die disippels van Jesus Christus. Nou vandag, as ons van Thomas praat, dan praat ons van die ongelowige Thomas. Want hy het gesê, ek sal nie glo dat hy opgestaan het, voordat ek my vingers in die gate in sy hande en voete gedruk het nie. Dis hoe ons hom onthou. Maar Thomas het elke dag saam met die Here gewandel, elke dag saam met die Here geloop, maar daar was iets in hom wat nog steeds dood was, ten spyte daarvan, dat sonder dat hy het geweet het, hy in die teenwoordigheid van opstanding en lewe was. En toe hierdie boodskap kom dat Lazarus siek is, en Jesus sê vir hulle, maar weet julle wat, hierdie is nie 'n siekte tot die dood nie, maar tot my verheerliking. En hy wag nog 2 dae voordat hy terug gaan na Betanië toe. En daarna toe sê hy vir die disippels, kom ons gaan, en wie is die eerste een wat moan? Is Thomas, hy sê. Nou, oh well, dan moet ons seker maar gaan en saam met Jesus doodgemaak raak, want daar was mense daar wat hom wou doodmaak. En hulle was bang en bevrees. En Thomas sê, wel, dan gaan ons nou maar, dan word ons doodgemaak, en dan is dit nou maar so. Thomas se geloof was dood binne in hom as gevolg van ongeloof. Hy het nie geglo wie Jesus regtig was nie. Hy het nie geglo die Messias is hier by hom nie. Hulle het gewag vir die Messias wat op 'n wit perd gaan kom en Rome gaan aanval. Wie van ons was nie al op 'n stadium waar jou geloof gewankel het nie? Ek was al daar. Ek bid en ek bid en ek bid en ek bid en God antwoord my nie. Ek was al daar. En ewe skielik kan ek jou vergelyk en myself vergelyk met Thomas, want my geloof het begin moeg raak en begin doodgaan binne in my. Ek dink, ag nee, wat die Here gaan my nie meer antwoord nie. Maria, Jesus kom aangestap na Betanië toe. En van die mense ook hardop na die huis toe sê, Martha, Maria, Jesus is op pad. Maria bly sit net waar sy is. Te sê, hoekom moet ek opstaan? Dis mos nou te laat. Hy sal 4 dae dood. Waarvoor sal ek nou vir Jesus gaan wil ontmoet? Hy moes die gewees het toe hy siek was, dan sou hy hom gered het. Dis nou te laat, dis verby. Is dit nie ons ook reageer vandag nie, broer en suster? Ek wil so graag iets doen, en dan het ek nie die finansies, en dan gee ek moet op. Maar ek vergeet ek dien 'n God van die onmoontlike, by wie ek kan gaan vra en sê, help my. Ek neem besluite, dan misluk dit, maar dan omdat dit misluk, omdat ek nie vir opstanding en lewe gevra het, is dit wat ek moet doen nie. Of gaan my vooruit in hierdie besluit, maak die deure vir my oop, want dis wat opstanding en lewe doen. Hy maak begeertes in jou hart wakker wat eintlik sy begeertes is, en wanneer jy reageer op dit en jy gaan om dit te doen, dan sien jy hoe die rooi see voor jou skoon gemaak raak en droog gemaak raak, en hoe jy net kan instap. Hoekom? Want God se begeertes is opstanding en lewe vir ons lewe, en hy het al reeds vooruit gegaan om dit vir jou te berei, sodat jy net in oorwinning kan instap. Maar ons gaan val neer wanneer dit vir ons te laat lyk. Ons gaan val neer wanneer die liggaam al begin stink, dan gaan val ons dan neer by die stinkliggaam. In plaas van om op te staan en sê, 4 dae was nog nooit te laat nie. Martha hardloop uit. En sy sê, nee, ek gaan hom ontmoet.
Johannes 11 vers 21 sê sy die volgende woorde. En Martha sê vir Jesus, Here, as hy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. En Jesus sê vir haar, jy gaan vandag die heerlikheid van God sien. En hulle stap terug huis toe. Want weet jy, Lazarus was al 4 dae dood. En weet jy wat die woordjie bygeloof beteken? Dis wanneer jy glo as 'n swart kat oor die pad loop, gaan daar slegte goed met jou gebeur. Né? Dan moes daar darmal baie slegte goed met my gebeur, want ek is baie lief vir katte. Maar dis 'n bygeloof, dis goed wat ons opmaak in ons gedagtes, en dan glo ons dit sommer net. Nou in daardie tyd, wat Lazarus gesterf het, was daar 'n bygeloof onder die mense gewees. Hulle het geglo as iemand doodgaan, en jy sit iemand in daai graf, dan dwaal sy gees 3 dae rond. En as die gees besluit om terug te keer na die liggaam, as hy die 4de dag lewe hy. Maar Lazarus was al 4 dae dood, so daai bygeloof het nie meer gewerk nie. Laat ek jou sommer waarsku oor bygeloof vanoggend terwyl ek nou besig is. Moenie allerhande nonsens glo nie. Glo die woord van God. Hou op om te gaan, maar daai ou het gesê en daai ou het gesê. Wat sê die woord van God vir jou vanmôre? Want in die woord van God is opstanding en lewe. Baie van ons vra vanoggend, Here, U antwoord nie ons gebede nie. En daarom is ek besig om dood te gaan binnekant. In die tyd wat dit God neem om my gebed te antwoord. Johannes 11 vers 22 sê vir my die volgende. En dis wat Martha vir die Here sê, maar selfs nou weet ek, dat alles wat U van God vra, God U sal gee. Sy het nog steeds hoop in haar hart gehad, Martha. Sy het gesê, al is Rabbi te laat, al stink hy, al gaan wat ook al aan, maar ek glo alles wat hy van God vra, sal hy gee. Die Engelse vertaling sê dit so mooi, dit sê, even now. In die doodsheid kan God antwoord. God kan. Opstanding en lewe kan vrede gee in oorlog, wanneer ons genoeg bid. God kan, wanneer ons genoeg bid, en ons bid vir opstanding en lewe in ons regering, 'n verandering bring. Glo U dit nog? Ek hoor nie 'n amen nie. Glo U dat God weer die vrede kan herstel in die huishouding? Glo jy dat God weer die vrede kan verstel by die werk waar dit sleg gaan? Dat God daai kind in jou huis wat jou so moeilikheid gee kan omdraai as jy bid vir opstanding en lewe. Dat God vir jou finansiëel kan voorsien en die armoede uit jou huis uitvat, want hy's opstanding en hy's lewe. Dat God vir jou daai gebed wat jy al vir 10 jaar bid, wat nog nie waar geword het nie, maar wanneer opstanding en lewe instap, dan word dit waar, want jy glo weer. Jy het gesê, Here, vergewe my ongeloof dat ek so twyfel, maar vanmôre sit ek weer my vertroue in die God van opstanding en lewe, en ek weet as Jesus Christus in hierdie situasie instap, sal daar lewe wees. Hy het gestap na die graf in Johannes 11, vers 25, sê hy die volgende woorde. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. En wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Glory to God. En vandag moet ons dit in 'n geestelike manier sien. Ek glo nog steeds, God kan dooie mense opwek. Ek glo nog steeds God kan gesond maak. Ek glo nog steeds God gaan wonderwerke doen. Ek glo nog steeds dat God kan instap in hierdie plek en hierdie uit 'n naag so bietjie skud. En ek glo God kan hy verslawing wat ek gesien het Saterdag, kan God instap in hy situasie deur ons wat die lig is, deur ons wat glo, deur ons wat 'n verskil wil gaan maak in 'n situasie. Ons kan instap en sê ek kom bid teen die mag van verslawing in hierdie dorp en my God wat opstanding en lewe is, sal kom en dit vernietig. En die mag wat in my is, en in jou is sterker as die mag in die wêreld. Maar wat doen ons? Ons stap nie meer in en gaan bid nie. Ons kruip in ons huise weg en sluit die deure. En sê me, myself and I.
Nou dadelik gaan hy vir my sê, maar dit is gevaarlik, jy kan nie. Ek weet dit is gevaarlik. Maar as die Here vir my gesê het, jy gaan, dan gaan ek. Want hy sal my vooruit gaan, hy sal my beskerm en hy sal my behoed en my bewaar en hy sal instap en sê, kom ons maak skoon hierso. Die magte van die vyand word deur lig verdryf, nie deur vrees nie. En Jesus gaan staan voor die graf. En hy sê, Lazarus, kom uit. En hy stap uit. Want opstanding en lewe het in 'n dooie situasie ingestap. Dis hoekom die graf vandag leef is, broer en suster. Dat ek en jy kan staan op die woord van God wat sê, Jesus is die opstanding en die lewe. Daar sien jy die graf is leeg. Ek het dit self gesien. Ek ervaar dit in my gees. Ek weet dit so seker as dit my naam Elisol is, weet ek die graf is leeg. Jesus het opgestaan. Wat glo jy vanmôre? Ek en jy kan hierdie dooie geloof van ons kan weer opgewek raak. Wanneer ons dit na opstanding en lewe toe vat en sê ek is jammer dat ek getwyfel het. Jou dooie verhoudings in jou lewe. Die Here kan weer lewe spreek daarin, want hy is opstanding en lewe. Moenie dit in jou eie krag probeer doen nie. Ek het vanoggend met iemand gepraat oor 'n persoon wat baie slegte tyding gekry het en net glad nie meer kerk toe wil kom op besig is met die Here en ek het gesê wat ons moet bid. Ons moet opstanding en lewe oor daai persoon se lewe spreek. Elke dag. Noem hulle naam voor die Here, want afstand maak nie vir God saak nie. Ja, ek kan hier staan en bid en in Nieu-Seeland kan die Here iemand aanraak en gesond maak. Enige plek in die wêreld. Afstand maak nie saak vir God nie. Dit hang van my en jou geloof af en die feit dat ons na hom toe gaan en sê, Here, U is opstanding en lewe. Ek en jy kan vrykom van die bande van verslawing wat in ons liggame is. Ons kan vrykom, want ons is baie keer te veel besig met die dinge wat God haat, sodat die vrug van die Gees nie kan deurkom nie. En julle weet met wie ons praat vanmôre. Wat regeer in jou lewe, die dinge wat God haat? Dan is dit tyd dat opstanding en lewe in jou lewe instap, sodat die vrug van die Gees kan deurkom in jou lewe. Galasiërs 5 vers 22, nie Spreuke 6 vers 16 tot 19 nie. Maar jy moet jouself vanoggend beoordeel. Jy moet na jou eie hart kyk vanmôre. En nie sê, maar omdat my man nie dit doen, of omdat my vrou dit nie doen nie, of omdat my vriende dit nie doen nie. Jy staan alleen voor God. Net soos die kruis, daar was jy alleen, net soos die opstanding vir jou alleen. Niemand kan 'n besluit namens jou maak nie, jy moet dit self neem. Ek kan vir jou bid tot ek blou is in my gesig, maar as jy nie glo nie, gaan niks realiseer in jou lewe nie. Jy sal sien wanneer ons 'n uitnodiging maak familie, dan vra ons die mense om uit te kom en iemand om agter hulle te staan. En ek staan voor hulle. Ek glo saam met hulle. Die persoon wat agter staan, glo saam met hulle. En as ons albei glo, dan sê die Here, wat 2 of meer in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Dan is opstanding en lewe daar, want ons glo. En ons verwag die wonderwerk. En ons steek ons hand uit om dit te kan ontvang. Opstanding en lewe is in hierdie huis vanoggend. Ek wil hê jy moet jou oë vir 'n oomblik toemaak en rustig raak by jouself. En dit wat die Heilige Gees met jou gepraat het, bring jy vanmôre na die Here toe. En ek wil vanmôre vra, as die mense vanmôre sit wat sê, ek moet bely, ek het opstanding en lewe, is nie op die oomblik heersend in my lewe nie. Dan wil ek jou nooi om uit die bank uit te kom en voor te kom staan, ons gaan vir jou bid vanoggend. Nie omdat ek wil weet wat dit is nie, maar om jou nuwe krag te kan bekry vanmôre. Want dieselfde krag wat Jesus Christus uit die dood laat opstaan het, is vanmôre in hierdie huis. Wie is daar wat vanmôre wat wil uitstap uit jou bank uit en die voorkom staan en sê, ek wil net 'n gebed nodig hê, dat ek weer kan besef wie opstanding en lewe is. Matilda speel vir ons saggies, daai 2 liedjies.
Ek gaan die musikante vra om my te kom help. Ons gaan afsluit in oorwinning en ons gaan sing Wie regeer. En as ons klaar gesing het, dan nooi ek jy vir 'n koppie koffie en tee en 'n hotcrossband. Stap om, kom kuier bietjie saam met ons, kom gesels met ons. Lionel, jy gaan van ons afsluit met gebed nadat ons gesing het, asseblief. Baie dankie. Kom, ons gaan lekker saam sing. Wie regeer, wie is in beheer? En vanmôre jubel jy en jy, want ons weet wie regeer. Ons weet wie is in beheer. Dis Jesus Christus se opstanding en lewe. Glory to God. Lekker hard. Alright, kom ons klap vir die Here vanmôre. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. Halleluja, kom ons sing. Lig jou hande na voor, sing halleluja, gee aan hom. Halleluja, ons koning kom. Loop sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom. Hy kom om ons te hou. Elke knie sal buig en elke tong sal getuig. Hy die dood vir ewig oorwin. Halleluja! Hy het opgestaan. Lig jou hande na voor, sing halleluja, gee aan hom. Halleluja, ons koning kom. Loop sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom. Hy kom om ons te hou. In 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ryter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Halleluja, ons loof hom. Lig jou hande na voor, sing halleluja, gee aan hom. Halleluja, ons koning kom. Loop sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom. Hy kom om ons te hou. Lig jou hande na voor, sing halleluja, gee aan hom. Halleluja, ons koning kom. Loop sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom. Hy kom om ons te hou. Ons koning kom. Hy kom om ons te hou. Halleluja, loof sy groot en wonderlike naam. Die koning kom. Die koning kom. Die koning kom. Halleluja. Baie dankie vir elkeen wat vanoggend hierdie diens bygewoon het. Volgende Sondag sien ek u weer.
Ons gaan 'n bietjie praat oor die Heilige Gees, maar ek nooi jy vir 'n koppie tee, koppie koffie en 'n hartkraspan en ons gaan vir Lionel vra om vir ons af te sluit met gebed asseblief. Dankie Lionel. Kom ons lê die oë. Ons het hier by om Vader, Seun en Heilige Gees. Here, ons sê vir U dankie, my Vader. Vanmôre wil ons sê dankie, Here, vir die kruis wat daar was, my Vader. Want as daar nie 'n kruis was nie, Here, was ons vandag verlore gewees, my Vader. En het die Seun gegee, Here, om aan hy kruis vasgespijker te word, my Vader. Maar U het 'n doel gehad oor God, hoekom die Seun in hy kruis moes wees, my Vader. Here, vanmôre kan ons kom sê dankie, Here, dat die graf leeg is, my Vader, want U het die Seun opgewek uit die dood uit, Here, en vanmôre, Here, soos elkeen die vir my sit en staan, Here, kan U hulle uit die dood opwek vanmôre, my Vader, wat in hulle lewens aangaan, my Vader. Ek vra vanmôre, Here, dat jy hand op hulle neerstel, my Vader. Wat hulle sal tekort kom, Here, sal U vir hulle voorsien, my Vader. Want U het dit klaar reeds bewys aan die kruis en in die graf wat leeg is, Here. Geen siekte is vir U te groot nie, Here. Geen dood is vir U te groot nie, my Vader. U spreek net, Here, en die see luister na U, en die winde luister, my Vader. Ek wil vra dat jy die geloof in die mens so sal sit, my Vader. Dan is dit nie so groot soos 'n mosterdsaad, my Vader. We vra, Here, lei hulle vandag. Vergroot hulle grondgebied waarop sal beweeg soos jy Jabes en vergroot het. Trek hulle tentpenne uit vandag, Here. En waar, Here, hulle sal stil raak, sal U die naprediker wees, my Vader. U stem sal spreek, my Vader. Want die woord sê, so spreek die Here, my God, en dit sal so wees. U sal nie ledig terugkeer nie, my Vader. Want U vier fees in die hemel. Want die Seun sit in die regterhand vanmôre. Jy het hom opgewek. Daarom vra ek, Here, die bloed oor elkeen nou, my Vader. Waar hulle mag in hulle voertuie wees, van hulle hoof tot hulle sole, wees U met hulle. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. In Jesus naam. Amen.